Right, soos julle kan sien, ons is hier by die strand, in strand. En Keis Construction het hier in samewerking met CNH. Hulle kom al die pad van ander kant die berg, daar so land Italië. Hulle het al die pad gekom om 'n bietjie bewusmaking te maak in die gemeenskap rondom strandgesondheid en wat dit werklik vir die omgewing beteken. So, ons gaan 'n bietjie met Daniela gesels en bietjie oor wat is die doel gewees van die projek, hoe het hulle daarop afgekom en eintlik wat net meer uitvind oor hierdie ongelooflike storie wat hier in die gang is. Kom ons luister in. Hello Daniela, how are you? Hello, I'm really fine, thank you. How was the flight over from the small town just across the berg, Italy? Exactly. Really close to South Africa, but I'm very happy to be here in Cape Town for a beach cut project. That's starting from the beginning, if you agree. My name is Daniela Ropolo. I'm the head of Sustainable Development Initiative at CNH. CNH is a global company working in the agricultural and construction equipment sector. And our company is really committed on everything concerning sustainable initiatives. And Beach Care born in 2020, and the overall aim of this initiative is to safeguard biodiversity, to protect coastal ecosystem, but above all is an educational program addressed to the next generation, addressed to children, because children represent the future. And it's really amazing because acting in this way and giving them the opportunity to learn more about the environment overall, we are working for the future. And at CNH, we believe that sustainability must be lived, not only spoken. And this is the opportunity to build awareness and to transform awareness in concrete actions. This is the essence of these initiatives. Alright, so, daar het julle dit op die ouene van die dag, al die pad van Italië af, in samewerking met Keis Construction hier in Suid-Afrika, bring hulle vir hierdie projek om die gemeenskappe op te tel. En op die einde van die dag, jou pragtig hoe 'n konstruksiemaatskappy die toekoms bou vir die jeug en die gemeenskap daar buite. So as jy meer wil uitvind van Keis Construction en CNH en wat hulle doen in die land, kyk asseblief hieronder, gaan na hulle webtuiste toe en kyk hoe hulle jou kan help op jou volgende taak wat jy moet aanpak. Dis vir ons Space, oor en uit.